Jou daaglikse CLF inspirasie. Oop deure. Toe ek in Troas gekom het om die evangelie van Christus daar te verkondig, het die Here die deure vir my wyd oopgemaak. 2 Korintiërs 2 vers 12. Ons weet almal dat 'n mens nie sommer by 'n toe deur kan ingaan nie. As die deur nog boonop gesluit is, is dit onmoontlik om in te gaan. Paulus skryf dat toe hy in Troas gekom het om die evangelie te verkondig, die Here vir hom die deure wyd oopgemaak het. Dit beteken dat God hom gehelp het om die woord te verkondig in nuwe gebiede. God het dit vir hom maklik gemaak. Hoekom het God dit dan vir hom so maklik gemaak? Omdat God geweet het dat Paulus God se woord aan ander wou bring. Wanneer ons vandag ook vir God wil werk en ons bedoelings is opreg, sal die Here ons ook help en ons pad gelyk maak. Die Here beloof in sy woord dat hy ons sal bystaan as ons bereid is om vir hom te werk. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die baie deure wat U oopgemaak het in my lewe. Amen.